Ek sal 'n jaar oor hierdie kan preek. Kan almal dit mooi sien? Ek sal 'n jaar oor hierdie dinge kan preek. En hoe meer ek my hart stil maak, hoe meer praat die Heer met my oor dit. Ons het nou gebid. Ons vra net, Here Jesus, dankie vanmôre dat ons by hierdie dinge kan stilstaan. En dankie dat u vanmôre mense wil kom vrymaak. Here, om vry te word, moet 'n mens 'n ontdekking maak. En om 'n ontdekking te maak in jou geestelike lewe, moet jy 'n behoefte ontwikkel. Skep vanmôre 'n behoefte. Bring vanmôre 'n behoefte. Miskien is daar nie 'n behoefte nie. Maar bring 'n behoefte. En ek wil vir die dankie daarvoor kom sê. Ek bid dit in Jesus se wonderlike naam alleen. Amen. Ons is besig met ek het begin praat oor daai God ken die hart. As 'n mens Jeremia 17 lees, dan sê Jeremia 17 vers 9, hy sê bedrieglik is die hart bo alle dinge. Ja, verdorwe, wie kan dit ken? Ken jy jou hart? Jy weet, God sê, hy, vers 10 sê, ek ken die hart. Hy sê, ek ondersoek die hart. Die enigste persoon wat weet wat in 'n mens hart aangaan, is God. Net hy. En ek en jy het al so geleer om te leef met mombakkies dat ons voorgee wat ons nie is nie. En ek het vir die gesê, as jy daai nou baie mooi bestudeer, gaan jy 13 verskillende dinge kry. En daar is hy, Gerard sê vir my sommer al die lig af, laat dit lekker donker is. 13 verskillende dinge wat daar is. En ek het verlede week so 'n bietjie stil gestaan en ek gaan nou vanmôre met jou 'n bietjie praat oor daardie. As ek na hierdie hart kyk, dan wil ek vanmôre vir u sê die belangrikste van alles op hierdie stadium vir my, wanneer ek met jou daaroor praat, is daai, ek gaan dit noem die ster. Daardie is die gewete van die mens. En dan gaan vanmôre so 'n bietjie praat met jou oor die gewete van die mens. En dan gaan ek sê verskillende tipes van gewete wat 'n mens kry. En solank jou gewete dood is, sal dinge jou nie pla nie. En jy sien, hier word die mens se hart voorgestel, nê, 'n sondaar se hart. En dis hoe ek en jy gebore word, met al daardie diere het kenmerke, en ek gaan daardie kenmerke nou vir jou noem, nê. Maar dis hoe ons gebore word. Die duiwel regeer die mens. Jy word gebore as 'n kindjie van die duiwel. Jy wil dit nie hoor nie, maar die Bybel sê dit. Mense vertel altyd vir my hoe goeie mens hierdie persoon was as hy gesterf het. As 'n mens nie weergebore word nie en is nie as hy sterwe nie, dan hoe goed hy ook al mag wees, bly hy 'n kind van die duiwel. Die Bybel sê dit in Johannes 8:44. Hy sê julle die duiwel as vader. En die begeertes van julle vader wil julle doen. Die Bybel noem hom hy's 'n leenaar. Eintlik hierso gaan jy hom sien. Hy's 'n opstoker. Hy stook die mens op om sekere dinge te doen. Hy stook jou op. Hy noem hom, hy's 'n leenaar van die begin af. As hy sy mond oopmaak, wat hy praat is net leuns. Jy word nie geleer om 'n leuen te vertel nie. Jy vertel dit omdat jou vader jou geleer het om 'n leuen. Hy is hier binnekant jou en daar is die hart van die mens. Dis hoe jy gebore word. Interessant, 'n kind word nie geleer om 'n tantrum te gooi nie. Wat maak dat hy 'n tantrum gooi? Ons noem dit die ou mens. Die Bybel gee hom 21 verskillende name, die eie ek, die ou mens, die Paulus noem hom die sonde. Jy kan hom in gaan kyk 21, maar daai hy beheer. Ek wonder vanmôre as ek hierdie vraag moet vra, nê, wie beheer jou hart vanmôre? Dis belangrik om dit te weet. Want die persoon wat jou hart beheer, sy optredes gaan jy doen. Paulus in Romeine 6, hy sê stel julle liggame tot beskikking van God. Is jou liggaam tot beskikking? Stel jou lede tot beskikking van God. Tot wie het jy jou lede tot beskikking gestel? Of van God of van die duiwel? Net een van twee.
En ek het verlede Sondag daai 13 verskillende voorwerpe gewys net terwyl van die boodskap dan wat ek wil daar konsentreer. So die pou nommer 1. Die pou praat van hoogmoed. Oh, trots. Jy gaan later sien gaan ek in die boodskap begin praat oor die eie ek. Dis die pou. Oh, hy. Jy's kind van die Here, maar die eie ek beheer nog eintlik jou lewe. Ken jy die pou nie? O, hy gaan staan so in die dieretuin tussen al die ander diere en gooi daai vere van hom so uit en dan pronk hy. Jy weet waarna ek verwys. En dan die tweede ding is die bokram. 'N Onkuise dier. Alles wat van vleeslike wel is onsedelikheid oorspel hoerery. Hy stel daai bokram stel dit in jou lewe voor. Pornografie, hy stel dit voor. Dan is daar nog een die vark. Vraatsig. Die sonde van dronkenskap. Ja, hoor die uitdrukking. Jy gedraai jou soos 'n vark. Die skulpad. O, die skulpad praat van traagheid. Ek wil leere Sondag so 'n bietjie daaroor gepraat, traag om by die dinge van die Here uit te kom, traag om kerk te kom, traag om jou Bybel te lees, traag om te bid. Miskien het jy nodig om die sonde, sy naam by die naam te, die hier sonde by die naam te noem, te sê, Here, ek sukkel met skulpad, want ek bly uitstel. Die rede hoekom jy nog nie gered is nie, is die skulpad se skuld. Jy kan maar hom vanmôre blameer in jou hart en sê, nee, weet jy, dominee, nie vandag nie. Johan, vanmôre as jy die uitnodiging gemaak, ek sal miskien Paasnaweek, volgende Sondag gaan ek. Jy sien, traag. Traag. Verwys ook na ongeloof. Verlede Sondag het ek so 'n bietjie gepraat oor die dop van hierdie skulpad nê. Daar's stamme wat dit gebruik vir toordery. En by daai toordery kan ek nou vanmôre waarsêry inbring, ek kan fortuinvertelling inbring, ek kan die lotto vir jou ook inbring vir ons het mos 'n mooi naam vir lotto, liefdadigheid nê. Man, die Bybel sê jy dek die tafel vir die geluksgod. Jy kan hom nou hoe mooi naampie gee nê. Jy's besig om jou geluk te plaas op die geluksgod. Miskien het jy nodig om daai ding vanmôre te bely in jou lewe. Dan kry ons die luiperd. Daar is hy's haat, hy terugkap altyd in jy wil die laaste sê, die laaste woord wat jy spreek, boosheid, slegte humeur, dis daai luiperd in jou hart. Jy word so gebore met hierdie gesindhede. Die spoor van die duiwel. Ek noem dit maar net in diervorm vanmôre vir jou. En dan kry die slang, jy sien in die begin gesê Genesis, daar was so mooi harmonie tussen God en die mens gewees en die slang het nie daarvan gehou nie. En toe kom daar jaloersheid. Die slang. Die padda verwys na die sonde van gulsigheid. Jy kan maar kyk, ek verlede Sondag gesê, wanneer jou hand vir God se saak toe is, is dit jou probleem. En daar is die duiwel, dit is seker nie nodig om hom vir jou voor te stel nie, hy is sommer in die middel, en kyk nou, kyk op hierdie prentjie, alles wat binne is, en alles wat buite is, nee, hy is binne, hy is sommer in die center daarvan, hy is die vader van die leen, hy regeer die mense hart. Hy's 'n opstoker. Doen dit man, doen dit. Praat terug. Kap terug. Ag, dis nie so erg nie man. Vat nog eenetjie, dis nie so erg nie. Hierdie stem wat hier binnekant is wat jou aanspoor en aanvuur en opstook en sê doen dit, doen dit. Jy hoor nou mooi, sy naam is die duiwel. En dan wil ek met jou praat. Daar is hy, die ster. O, ek noem hom maar die ster wat praat van jou gewete. Jy moet nou mooi kyk, jy moet sommer na die diens kom kyk. Kyk hoe swart is daai gewete. Jy sien Romeine 2 sê dat God het aan elke mens 'n gewete gegee. Gaan jy nou 'n paar definisies gee oor 'n gewete nê.
En party mense se wete is morsdood. Dis hoekom hierdie goed hulle nie pla nie. Dominee, jy weet jy oordeel as jy oor sonde praat. Weet jy hoekom redeneer jy so? Jy redeneer omdat jou gewete morsdood is. En jy kan maar stry teen sonde, maar ek wil vanmôre vir jou sê God het in jou 'n gewete gegee. En hulle kan vandag hoe redeneer. En die kerk kan hoe redeneer oor, is dit verkeerd om met dieselfde geslag te trou? Is dit verkeerd? God sê, jou gewete sal weet, dis reg of dis verkeerd. Hoekom het jy in die spens, as jy daar uitgekom het, skuldig gevoel as jy koekie gevat het? Het iemand gesê, jy mag nie. Jou gesig wys dit, want daai gewete, die binnenkant sê, weet jy wat, jy doen. Daai gewete is gebaseer op reg en verkeerd. Jy sal weet, as jy 'n ding doen, sal jy weet, jy kan, jou hart kan so lyk. Al is jou gewete morsdood, jy sal weet, omdat God in daai gewete van jou, ek wil vanmôre vir jou sê, sy insettinge en sy wette in daai gewete gekom het, al is so. As daai een gebed is, wat 'n ongeredde persoon wie se hart vanmôre so lyk, en wat te gerede, jy moet sien hoe jou hierdie hart kan word, ag hierdie sterk kan word, hoe jy gewete, hy kan skitter. O, hy kan helder skyn. Hier binne, ons praat daarna verwys ons 'n sensitiewe gewete. O, maar as ek nie waaksaam is nie, nee, dis wat die duiwel wil hê. Want jy sien as ek daar is, verskoon nou die Engelse woord, dan worry ek nie meer nie, dan gaan ek maar so saam met die stroom. As daai een gebed is wat jy vanmôre moet bid en sê Here, maak my gewete sensitief. Want die teenoorgestel van sensitief is onsensitief. En baie mense se gewete lyk so. Duister. Duister. Daar's die oog. Jy kan maar doen wat jy wil. God sien jou. Daai oog stel God se oog voor en dan daar die praat van die liefde van God die buitekant. O, wat maak dat jy dit hoor? Wat maak dat jy die geklop van die Here in sy geklop aan jou hart se deur hoor? O, liefde. Liefde. Kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys. Romeine 5 vers 8 sê, maar God bewys sy liefde vir ons juist daaraan dat Christus vir ons gesterf het, toe my hart so gelyk het, toe sterf Jesus vir my aan 'n kruis, ongeag hoe my hart lyk. Dis liefde. Hy trek. Wat het jou getrek na die Here toe? Liefde. O, daai liefde om my hart. En dan is daar nog ietsie, die engel, wat praat, verwys na die woord van God, en dan is dit die Heilige Gees, die wit duif van die hemel, die Heilige Gees van God. Al is jou hart so, my hart was 16 jaar, so gelyk. En God het geklop, en die Heilige Gees het geklop, en die woord het gekom, en hierdie harde hart kom stik en breek, want sonde maak jou hart hard. Sonde maak dat daar die gewete van jou klip hard raak, pik swart raak. Ek het al hierdie verhaal vertel, ek was eendag hier by 'n persoon in George Straat, by later gaan stene, en ek het 'n steentjie gedaan gaan haal, en ek sien daar was so 'n marmerblok, 'n groot marmerblok, en ek kom daar en ek hoor elke keer net hierdie gelyk, so, ping, ping. Ek dink toe, het hier nou nog nooit van 'n jackhammer gehoor. Ek het nog van my pa se tools, gereedskap, hier ou uitnommers, maar net so hammer, ek dink miskien moet ek hom uit, nie miskien nie hammer nie, miskien moet ek hom so hammer bring in 'n bytel, dat het ons om 'n vinnig klap, net dat ek hom breek. Ek vraag later van my, ek sê, Theo, sê vir my, moet ek nie, het hy nie bietjie elbow grease nodig? Maar hierdie woord, hy sê, Johan, as jy 'n marmer stuk blok wil breek, dan stadig.
Ek sien hoe sit hy die buitel neer op die lyn wat hy oorbreek. Hy sê, hy het al vroeg vanoggend begin. Hy sê, ek verwag enige oomblik 'n kraak. En ons staan so en ek hoor net so klap geluid. En hy breek precies in die vorm wat hy moet breek. Hoor gemooi. Vir 16 jaar. Die liefde van God. Die Heilige Gees, die woord. Op hierdie harde hart van my geklap. Toe die 21ste April 1976, toe hierdie harde hart gebreek het. Misschien het jy vanmorgen nodig om te sê, Here, ek sit met die harde hart, marmerhart, een saak van onmoontlik. Jy weet al, hoor gemoe, jy kan hier staan waar ek staan, jy kan al hierdie dinge verduidelik en vertel. Maar alvorens daai hart nie gebreek het nie, kan niks word, kan niks word, ek wil net gauw vir jou wys, ek gaan iewers dit daarby uitkom nie, kyk hier so, wanneer die lig van God hier inkom nie, daai oomblik, kyk waar val die lig van God, heel eers op die gewete van die mens, heel eers daar, en dan verdryf die lig van God, o trots, alles wat vuil is, alles wat vraatsig is, al die duivels, allemaal, jy sien lig en duisternis kan nie saam nie, maar dit is my so interessant, as ek hierby studeer, die gewete. Ek wil vanmorgen so bietjie met jou praat. Ek hoop ek kan deurkom met alles. Wat is 'n gewete? Daai. Wat is 'n gewete? As ek vanmorgen hierdie stelling maak en ek sê die belangrikste deel van al hierdie, vriende, hierdie kan vir jou, ek kan my blou preek, maar as God nie daai van jou aanraak nie, nee, sal niks jou begin pla nie. Weet jy wat pla? Weet jy wat maak dat jy sekere dinge nie meer begin doen nie? Jou gewete begin wakker word hier binnenkant. Jou gewete begin jou pla. So wat is 'n gewete? So ek gaan net so 'n bietjie eers vir jou saam met jou op die bord kyk, om vir jou, want ek wil nie, jy moet dit insink. En dan gaan ek verder op my notas, voor my, gaan ek dan met jou praat. So as jy na die Bybel toe gaan, dan sê die oorspronklike woord, die Griekse woord, vir 'n gewete, dis 'n medewete, ek weet iets saam met. So iets, die binnenkant weet iets, en ek weet saam met om dit. Is 'n medewete, of dis kennis, saam met jou. Dis die definisie, 'n kort beskrywing wat die Bybel gee van 'n definisie. Om dit meer verstaanbaar te maak, 'n gewete is 'n ingeboude alarm hier binnenkant. Wanneer ek sekere dinge verkeerd doen, dan gaan hierdie alarm hier binnenkant af en sê, dis verkeerd. So hy onderskei tussen dit wat reg is en wat verkeerd is. Hy is ingebou. God het jou dit met jou geboorte gegee, toe God die mens gemaak het, was dit een van die deeltjies hier binnenkant, wat hy vir jou gegee het, ek noem dit ook 'n ingeboude polisman. Iets wat jou hier binnenkant skuldig laat voel, as jy dit gedoen het. Iemand het na die gewete verwys as 'n kompas. En hy beskryf hierdie gewete, hy sê, so belangrik soos wat hierdie kompas vir 'n seeman is, en vir 'n vlenier is, en vir die stapper is, hy sê, dis 'n noodsaaklike instrument, want sonder daai kompas kan jy nie rigting kry nie. Jy kan nooit jou rigting vind nie. Jy moet hierdie belangrike instrument, hierdie kompas in jou hand hê, as jy jou eindpunt wil bereik. As jy nou na kompas kyk, is dit 'n baie eenvoudige instrument. Dit bestaan uit 'n wyserplaat, en dit bestaan uit 'n magnetiese naald, en voor jou is daar noord. Eenvoudig. Jou gewete is 'n eenvoudige deeltjie binnenkant, maar so belangrik. Jou hele wese, jou hele hart hang af van daar die ou klein dingetjie, wat vanmorgen miskien onsigbaar is in jou wese, wat jy eers kan raak sien nie. Maar weet jy, wanneer ek hierdie kompas in my hand het, en ek het 'n ordentlike kaart,
en ek doen dit wat hierdie kompas sê en ek volg dit wat hierdie kaart sê, dan kan hierdie twee dinge nog aan my lewe red. En ek kan vanmôre my gewete kan ek vergelyk met daardie kompas. O, 'n gewete. As jy vanmôre vir die Here iets wil voor dankie sê, dan sê Here, dankie vanmôre vir hierdie kosbare gawe wat U vir my gegee het as mens. Want is daai gawe, dis daai instrument hier binnekant wat maak dat ek kan rigting hou. Hoor nou mooi, dis 'n God gegeewe morele bewustheid wat hier binnekant is. God gegeewe. God het sy wette in daardie klein parkie binnekant my gegee. Morele bewustheid, ek raak bewus van wat reg is en ek raak bewus van dit wat verkeerd is. As ek bewus raak van dis verkeerd, dan loop ek daarvan af weg. Ek neem die besluit, nee, dis nie vir my nie. Of ek kan toegee aan versoeking waarby ek gaan op 'n stadium uitkom en dan gaan ek hierdie dinge weer begin toelaat in my hart as kind van die Here. Hierdie, ek noem dit ook, hierdie is 'n vermoë wat die mens van die begin, van wat God die mens gemaak het, in hom ingebou het. Adam het dit vir my gewys. Eva het dit vir my gewys. Jy lees die verhaal van Adam en Eva, dan sien ek, ai, God het nou die eerste mens gemaak, maar daar's iets wat God in hom ingeplaas het, want toe hy sonde geword het, sê die Bybel hierdie woorde, daar was 'n bewustheid van, ek is skaam. Wat maak dat jy skaam voel? Mag ek vanmôre vir jou vra? Is dit nodig om vanmôre vir mense in hierdie gemeente dit te vra? Wat maak jou dat jy skaam voel as jy sonde gedoen het? Kan ek vanmôre vir jou sê, hierdie Godbewustheid wat God hier binnekant geplaas het, naamlik jou gewete, ek wil vanmôre vir jou sê, elkeen van ons het 'n gewete. Jy het 'n gewete, en God het vir my 'n gewete gegee, maar die probleem lê. Ons gewete werk nie reg nie. Ons sit met 'n gewete hier binnekant, party is, en ek gaan 'n paar tipes gewetes vanmôre vir jou noem, party se gewete pla hulle nie meer nie, dit werk net nie reg nie. En die eerste gewete wat ek vir jou wil noem, waarvan die Bybel praat, is hierdie ene. 'n Goeie gewete. Ek wil hê jy moet vanmôre eerlik wees. Ek gaan na afloop van die diens. Iemand moet my onthou, ek raak so opgewonde, en ek kry nooit my stop nie, maar Annie onthou my. Wanneer ons nou nog gaan saam bid, miskien moet jy vir die Here sê, Here, miskien het jy nodig om vir die Here te dank dat jy 'n goeie gewete het. Of miskien moet jy vanmôre vir die Here sê, Here, en jy moet nou kies tussen vier types gewetes wat ek jou gaan wys, daar's baie meer. Paulus noem in 1 Timoteus 1 vers 19 hierdie woord, hy sê, hy gee vir Paulus raad, vir 'n jongman raad, dan sê hy vir hom hierdie woorde, behou 'n goeie gewete. O, vriende, ek wil vanmôre vir u sê, as u saam met my hospitaal toe gaan, en dit is nog behalwe wanneer mens na inrigtings toe gaan, en jy moet by daardie bed van mense gaan sit, jy moet met hom oor sy gewete begin praat, dan sal daar baie mense wees wat vir my sal hierdie woorde sê, jy sal dit hoor wat sal sê, dominee, as ek my net daardie ding kan wegkry en kan afkry van my gewete, daar's 'n ding wat pla, dominee, daar's 'n ding wat pla, plaas, ek het nie toegegee nie, dominee. Ek het my gedagtes so laat gaan, en ek het gewonder, kan Pilate sê, hy het 'n goeie gewete? Pilate staan daar, en hy kyk na sy hande, en daar's iets wat hom pla hier binnekant. Ek het onskuldige bloed, het ek vergiet. Dis nie net aan sy hande nie, dis aan sy gewete. Dis ingegraveer, hoor gou mooi vriende, dinge wat ek en jy doen, word ingegraveer in 'n gewete. Dit kan nie met 'n uitveer uitgevee word nie. Daar's net een middel vir 'n gewete. O, ek het gewonder, wat het ou Petrus gesê, daardie oomblik toe die hoender aan kraai.
Jesus het hom vooraf gewaarsku en gesê, Petrus, voor die hoender aan kraai, gaan my 3 maal verdoen. Nee, Here, al sal almal sterf, ek gaan. Ag, Here, plaas ek maar net, ek maar net stil gebly. En toe die hoender aan kraai, toe kraai, daai gekraai is op sy gewete ingegraveer. Paulus sê vir Timoteus, jongman, as daai raad is wat ek vanmôre vir jong mense wil gee in hierdie diens, behou 'n goeie gewete. Dit is wonderlik om te weet daar's niks wat jou kwel as jy vanavond gaan slaap. Daar is niks wat my kwel nie. My gewete voor God is skoon. Kan jy dit sê? Kan jy vanmôre sê, ek sit met 'n goeie gewete in hierdie kerk? Iets om aan te dink. Jy kry skoon gewete. Jy kry 'n rein gewete. O, wanneer hierdie gewete van my skoon is. Paulus in Handelinge 24 vers 16 hierdie woorde. Hy sê daarom oefen ek my ook om altyd voor God en die mens 'n rein gewete te hê. Snap jy iets van daai vers? Ek het so gewens ek kan vir jou hier voor jou staan en ek vat die Bybel en ek sê lees gou vir my, wat sien jy in daai vers? Om 'n skoon gewete te hê en 'n rein gewete te hê, daar lê die woordjie. Ek moet my daarin oefen. Ek moet my daarin oefen. Om voor God en voor mense 'n skoon en 'n rein gewete te hê. Want jy sien, 'n goeie gewete is 'n geoefende gewete. Ek oefen my daagliks. As dit by besigheid kom, Here, hier lê 'n groot versoeking voor my, hier lê 'n geleentheid. Ek sien dit as 'n geleentheid. Besigheidsmanne sien dit mos as 'n geleentheid solank daai persoon dit net nie weet nie. Here, ek gaan my vandag oefen om eerlike besigheid sodat dit my nie hier binne kan pla nie. Het jy 'n rein gewete? Dis die tweede gewete wat ek kry, 'n rein gewete, 'n skoon gewete. Paulus sê, ek oefen my daarin. Ek oefen. Oefen is harde werk. Dit kom nie outomaties nie. Maar hy sê, ek gaan my van vandag af daarin oefen om 'n skoon en 'n rein gewete waar te hê. Kyk nou mooi. Voor God en voor mense. 'N skoon gewete is 'n geoefende gewete. Maar hy sê, hy oefen sy gewete en dan sê hy hierdie woorde, hy sê, as ek in daai situasie is, dan roep ek my gewete op tot aksie. Hy sê, vra my gewete. Hoor gou maar, jy kan vir enige persoon lieg, jy kan nie vir jou gewete lieg nie. Jy kan maar vanaand daai lig gaan afsit, meneer, mevrou, jong meisie, jong man, jy kan hy lig gaan afsit en daar's iets op daai gewete van jou, dit sal jou pla, dit sal jou pla. Ja, gehoor mense sê, my gewete het my uit die slaap uitgehou. Jy sien, jou gewete roep jou tot aksie. En Paulus sê in hierdie woord, hy sê, jy kan maar my gewete vra, roep hom. Roep my gewete. Dan vertel my gewete vir jou of ek skoon het, of ek 'n skoon lewe lewe, 'n rein lewe lewe, en of ek 'n skoon gewete voor God en mense. Hoor nou weer roep hy in. God en mens. 'N goeie gewete het die vermoë om te kan onderskei tussen wat reg en verkeerd is. 'N goeie, 'n skoon gewete kan onderskei tussen dit wat reg en verkeerd is. 'N skoon gewete, 'n rein gewete is vry van skuldgevoelens. Ja, gesien loop mense, veral as hy iets gedoen het, dan en hy hoor 'n motor, dog hy dit is die vangwaai agter hom, dis die polisie wat hom wil in hegtenis neem. Hulle kyk gedurig om. Telefoon, dan wonder
wonder, gaan ek nou uitgevang word oor skelm besigheid? Is skoon gewete, is vry van skuldgevoelens. Wonderlik om dit te kan weet nie. Mag ek vir jou vraag, meneer? Sit jy vanmorgen met 'n skoon gewete? Sit jy vanmorgen in hierdie kerkgebou met 'n rein gewete? Jy vraag my, Johan, is dit moontlik? Die Bybel hou dit vir my voor, om 'n skoon en 'n rein gewete te kan hê voor God en voor mense. 'N goeie gewete handhaaf altyd integriteit. Vandag se ja is ja, môre se ja is ja. Oormôre se nee is nee, dan weer ja. Hoor die raad wat hy vir daai jong man gee. Paulus sê vir Timoteus, hou vas aan jou geloof. Hy kon net dit gesê het. En hy sê, bou. Wat beteken bou? Sorg dat jy altyd 'n goeie gewete het. Wonderlik om dit te kan hê nie. So 'n mens kry, jy kry nou verskillende gewetes, nie? So 'n skoon en 'n rein gewete. Daar's 'n swak gewete. Ek het nou nie baie tyd om hieroor te praat nie, maar waaroor 'n swak gewete gaan, wanneer dit by varkvleis kom. Was in 1 Korintiërs hoofstuk 8, het Paulus wil hom vasvra, is dit verkeerd om varkvleis te eet? En hy sê, dan sê hierdie woorde, terwille van my broeder, dat ek teen hulle nie sal sondig nie, en hulle gewete wat swak is. So, vir party mense is varkvleis nog verkeerd, en jy eet net nie buik, jy mag nie varkvleis eet, jy eet net buik in. Weet dis daai, so dan het party mense het nog 'n probleem met daai, nê. Hy sê, maar terwille van my broeder, as ek by die huis is, sal ek by kan eet, maar net omdat my broer 'n probleem het, nê, sy geloof nog swak is, daarom sal ek dit nie doen nie, sodat hy nie hoef te sondig nie. Jy verstaan 'n swak geloof nie. Ons 'n bietjie tyd neem met hierdie ene, want dis waarmee ons sukkel. Ek noem dit vanmôre 'n toegeskroeide of 'n gebrandmerkte gewete, om daai idee te kry, daar het ek vir jou 'n bees. En die eienaar het hom gebrandmerk. En ek gaan gou vir jou die kenmerke gou noem, en ek gaan dit weer uit die boodskap vir jou uithaal. Jy sien, dit is wat hiermee kan gebeur in my binneste, nê. O, wanneer ek 'n rein en 'n skoon gewete het, nê, hier binnekant, dan maak ek dat ek hier skoon is. O, ek wil skoon hou hier binnekant. Ek wil vir jou sê, wanneer ek daar kom, nee, dan hierdie was spier, wat kan ek dit weer vir jou wys? Wanneer Jesus ingekom het, dan verander hy verander al hoe meer, kyk hoe mooi lyk het. Spierwit. Ek begin dinge toelaat in my lewe, dan raak hy maar weer van hierdie posisie af, van hierdie stadium, dan raak hy so. Ons noem dit 'n toegeskroeide gewete. Jy hoor mooi, 'n brand, gebrandmerk. Daai deel van daai vel is morsdood. Daar waar hy brandyster geraak het, nee, dit is morsdood. En Paulus sê vir Timoteus, nou praat hy oor predikers. Hy sê, maar die Gees sê uitdruklik, dat in die eindtyd sommige afvallig sal word van die geloof. Hulle sal misleidende geeste navolg en die leerstelling van die duiwels aanhang, dan sê hierdie woorde, hulle dwaalleraars is skynheilige leenaars, hy sê dit in die Bybel, hy sê, wie se gewete toegeskroei is. Wat beteken toegeskroei is? Die beste wat ek het vir jou kan verduidelik is, jou gewete is doodgebrand. Kan ek vir jou weer wys? Daar waar daai brandyster geraak het, jy kan maar daar gaan vat, daai vel is morsdood. Eens op 'n tyd was daar lewe. Eens op 'n tyd was daar 'n sensitiwiteit, 'n sensitiwiteit. Jy kon daar, as jy daar geraak het, nee, sou jy gespring het, maar toegeskroei. Toegeskroei het gemaak dat dit toegebrand het, nee. Dit het doodgebrand, daai stuk vel. So kom ek sê vir jou, so gewete, kom ek nou vir die kenmerke van 'n toegeskroeide gewete, is gevoelloos. Dit plaai jou nie meer nie. Sonde plaai jou nie meer nie.
Dit pla nie. Dit pla jou nie meer as iemand die naam van die Here uitlik gebruik nie, uitroep nie. Niks pla. Ag, dominee. Moet net nie so krities raak rondom hierdie goeie man. Moet net die mense so oordeel nie asseblief nie. Hoor gou mooi. Weet jy wat maak dat jy so sê? Daar het fout gekom by jou. By jou gewete is doodgeskroei. Net soos die vel van die brandeister, daar die vel, gemerk het. Dis gevoelloos. Net soos het jy vanmôre in hierdie diens met 'n gewete, 'n toegeskroeide gewete wat onsensitief is. Onthou jy hoe sensitief was jy oor sekere dinge? Gevoelloos. Dood vir morele aanslag. Maar dit, dit pla jou nie meer. Daai deel in die mens, in jou binneste. Jou gewete funksioneer nie meer so, verskoon uit die woord, dis mooi kanseltaal nie, maar dit funksioneer nie meer so lekker nie. Dis asof daar die geestelike brandmerk, die besef van reg en verkeerd, hoor nou mooi, verdof het. Dit is nie so helder nie. Ja, daar was iemand een liggie geweest, dit het gebeur. Dit was dood, dominee, dit is mors dood. Dit is mors dood. Toegeskroeide. Gewete. Een gebrandmerkte. Gewete. Een onsensitieve een gevoelloos, kyk waar lyk het daar so. Kyk hoe lyk het daar. Daar was lig gewees, skoon, hier, hulle staan allemaal buitenkant, en hulle soek weer ingang, om daar, die pou en allemaal wil weer daar inkom, die vark wil weer daar inkom, die pou wil die bok, jy sien, jy laat die dinge toe, wanneer die gewete van jou weer swart begin raak het, mag ek dit so noem? Dof geraak het. Dof hier binne. Pas op om iets in jou gewete te doen. Wat bedoel ek? Jou gewete sê dis verkeerd. Jou gewete sal die grens vir jou stel, en jy sê nee, ek gaan oor die grens beweeg. Die oomblik wanneer jy teen jou gewete iets doen, sondig jy teen God. Maak jou Bybel oop by 1 Samuel, hoofstuk 15. 1 Samuel hoofstuk 15. Aangrypende verhaal. En ek gaan met hierdie verhaal afsluit. Ek wil jou 'n paar verse lees. Dankie Gerard. Ek wil 'n paar verse lees. In vers 3 van 1 Samuel 15, kom die Here nou, onthou die Here kom en hy gee opdrag, hoor nou sy opdrag. Hy sê vir Saul hierdie woorde, ga nou en verslaan Amalek. Vers 3, is jy daar? Hy gee opdrag. Ga nou en gaan verslaan Amalek en jylle moet met die banvloek tref alles. Jy vat jou rooi pen en jy omkring dit, die woordjie alles. Alles wat hy het. Kijk waar begin die Heer. Alles wat hy het, en dan sê die Heer, en jy spaar hom ook nie. En dan is dit asof die Here nog meer duidelik raak, hy sê, maar jy moet hom om die lewe bring, man, sowel as vrou, kind, suigling, bees, kleinvee, kameel en esel. Sien dit, daar is een duidelike opdrag. Saul gaan verslaan alles. So Saul het dit geweet. Jou gewete sal jou herinner wat God gesê het, sien jy? Sy gewete. Vers 9.
Maar Saul en die manskappe het Agag gespaar en die beeste en die kleinvee en die kleinvee en die beeste en die naasbestes en die lammers en alles van wat waarde was. Dit wou hulle nie met die bandvloek tref nie. Maar al die goed wat veragtelik en vervalle was, dit het hulle met die bandvloek getref. Wat was God se opdrag? Alles. Alles. Jy spaar niks. Jy bring die koning om, jy bring vir Amalek om, jy bring sy vrou om, kleinkind, esel, God noem hulle by die naam. Nee. Nou lees gou vir my van vers 13. Toe Samuel by Saul kom, sê Saul vir hom, mag u geseend wees, deur die Here. Ek het die woord van die Here uitgevoer. Hoor wat vra Samuel vir Saul? Hy sê, daarop vra Samuel, maar wat vir 'n geblaar van kleinvee is dit in my ore? En 'n gebulk van beeste wat ek hoor. Hier staan Saul voor Samuel. Hy sê, ek het uitgevoer dit wat die Here gesê het. En Samuel kyk vir Saul so in die oë, hy sê, maar wat vir geblaar van skape en 'n gebulk van beeste. Wat sê jou gewete vir jou? Jy sê jy het die woord van die Here uitgevoer. Wat sê jou gewete? Ek dink persoonlik dat Samuel voor Saul gestaan het en op sy gesig gesien dat hy skuldig. Want jy sien jou gewete, sy gewete hom aangekla. En terwyl hy daar staan, hoor hy, hy sê, wat van 'n geblaar, hoor gou mooi. Jy sien jou gewete, wanneer jy stil raak, sal jou gewete blaar soos die van skape. En jou gewete sal bulk soos die van beeste. En God sit vanmôre in die hemel en hy vra vir hierdie gemeente vanmôre, hy sê, dieselfde vraag wat die Here vanmôre vir hierdie gemeente vra, hy sê, sê gou vir my, wat vir geblaar? Hierdie gemeente uitgaan. Wat is daar vanmôre op jou gewete? Wat is op daardie gewete ingegraveer dat dit vanmôre toegeskroei is? Dat jy vanmôre loop met 'n gebrandmerkte gewete, 'n gewete wat dood is. Jy moet erken, Here, my gewete het dood gegaan. Ek wil vanmôre vir jou vra, as jy moet stil raak voor God in hierdie oomblik, wat dryf bo? Toe Samuel dit vir Saul vra, hoe sê hy? Ek het hierdie opdrag uitgevoer soos God verwag het dat ek moet uitvoer nie. Ek het van dit wat van waarde was vir my gehou, ek het hom net die helfte uitgevoer, jy sien, die oomblik wanneer mense gewete jou begin pla. Ek wil vanmôre vir jou vra, hierdie selfde vra, wat van 'n geblaar? Jy probeer hierdie skapies voet hier binnekant. Jy probeer hierdie geblaar stil kry hier binnekant. Jy probeer die gebulk van beeste stil kry, jy doen alles. Ek onthou van 'n man, was ons besig in Vredendal met 'n reeks dienste. En hy het diamante gesteel. Hy het saam met die wag ooreengekom. En daai pakkie diamante in sy kluis het hom so gepla
dat daai tyd, ek praat van 1985, 84, 85, wat ons daar reeksdienste gedoen het, toe gaan koop hy buitenkant Vredendal, een stuk grond, wat hy 70.000 rand voor betaal het, en hy gaan gee dit vir die kerk. Hy probeer die geblaar stil kry binne. Wat doen jy om hierdie geblaar stil te kry? Wat van een geblaar? Samuel, vir Saul, ek vraag jou vanmorgen, hoe lyk jou gewete? O, gebrandmerk. Johan, ek daai bees sien, en ek sien, wat jy bedoel vanmorgen, hoe daai bees gebrandmerk word, is 'n pynlike proses. Jy weet, hierdie ding wat met my gebeur het, wat op my gewete vanmorgen ingegraveer het, is 'n pynlike story. Ek probeer alles, weet jy wat, ek gebruik tot pille hiervoor om net te vergeet. Ek probeer vergeet, 1000 keer vergeet. Ek vraag vanmorgen vir jou, like jou gewete. Nog sensitief. Plaas onder jou. Plaat het jou, dat jy vanmorgen nie in die regte verhouding met God is nie, of ga jy maar net toe aan. Jy is besig om hier die gewete van jou te onderdruk, dood te druk hier binnenkant. Want hy plaai jou, hy plaai. Blaai saam met my en ek is regtig klaar, Hebreërs 9, en ek geef jou die oplossing, die enigste manier om van is, om hier die gewete te kry, wat Paulus vir Timoteus gesê het, behou een skoon gewete. Jongman, behou een rein gewete. Net een manier. Hoe lyk jou gewete? Hoe lyk jou gewete? Sit jy vanmorgen met 'n skoon gewete, rein gewete, toegeskroeide. Dink het jou gepla op het stadium nou nie meer nie. Dominee, ons lewe in 'n veranderende wêreld, dit is so. Daai tyd was dit vir my verkeerd, vandag het dit so aanvaarbaar geword. Jy begin dinge goed praat, saam praat. God se standaard het nog nooit verander, die probleem is, jou gewete lyk miskien vanmôre so as kind van die Here, daar het 'n donker kant ingekom. Is nie mooi as dit so lyk, jy vriende? Ek gaan met Pinkster met 'n bietjie met jou praat oor hierdie dinge. Kyk hoe lyk dit. As jou gewete so lyk. Mooi nie. O, mag die Here vir ons help. Hoor wat sê Hebreërs 9. Jy sit miskien môre met 'n gewete wat vol vlekke is. 'N gebrandmerkte gewete, toegeskroeide gewete. O, jy sê, wanneer is dit moontlik dat ek 'n skoon gewete kan kry? Kan die Here vir my vanmôre 'n rein gewete gee? Paulus sê ek het 'n rein gewete voor God en mens. Is dit moontlik dat die Here my gewete so kan was? Ek wil vanmôre vir jou sê, as ek nie vir jou oplossing gehad het, het ek dit nie vir jou vanmôre kom breek nie. Maar daar's 'n oplossing. Hebreërs 9 vers 14, hoor nou mooi, hy sê, hoeveel te meer? Hy praat van al die bloed wat in die Ou Testament gevloei het, al die offers wat gebring is, dan kom hy met hierdie sterk woord, hy sê, in vers 14, hoeveel te meer? Hy vergelyk liters en liters, liters bloed. Hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige gees aan God sonder smet geoffer het, hoor nou mooi, julle gewete reinig. Dit is mooi nie. Julle gewete reinig waarvan van dooie werke. Weet jy wat is dooie werke? Dinge wat hier gebeur het in my lewe. Dinge wat ek toegelaat het, wat weer toegemaak het, dat ek daai verloor het. Dooie werke. As jy jou oog toemaak, dan pla daai dinge. Dit is dooie werke. Daar het iets in jou lewe gebeur. Dit is dooie werke. Here, as ek net daai ding kan vergeet. As ek net van daai ding kan ontsla raak, die enigste manier ontsla raak, hoeveel te meer kan die bloed van Christus
julle gewete reinig van dooie werke. O, wanneer die Here jou hart, jou gewete kom reinig van dooie werke, dan is dit, hy veer dit uit. Hy veer dit uit. David kom by die Here en hy sê, ach Here, het as jy David sy lewe bestudeer het, was daar 10, God het 10 wette gegee, die 10 gebooie. David het 7 van die 10 oortree. Hy maak sy oot, hy sê, Here, as ek my oot toemaak, verskriklik, Here. Oort! Jeria is doodgeskiet, ek het hom op die voorgrond gebring. Moord! Oh, ken jy dit? Hy word gebombardeer. Hy kom in Psalm 51 en hy skryf Psalm 51, hy kom by vers 12. Hy sê, skep my 'n rein hart. Hy sê, Here, as my hart rein is, gaan my gewete rein wees. Hoe, deur die bloed, hoeveel te meer sal die bloed van Christus julle gewete reinig van dooie werke, om die lewende God te dien. Jy sien jou gewete maak, dat jy nie vanmorgen met vrymoedigheid God kan dien nie. Jy kan hom nie. Daar is dooie werke wat dit is in jou en vrymoedigheid staan. Wil jy God met vrymoedigheid dien? Kom vanmorgen, sê, Here, my probleem lê by my gewete. Kom reinig my gewete deur die kosbare bloed, dat ek u weer die lewende God kan dien. Sê die wonderlik. Dis wat Jesus aan die kruis vir jou en my bewerkstellig het. Mag ek vir jou vraag? Ek is klaar, regtig. Wil ek jou gewete? Wat van een geblaar van skape en een gebulk van beeste hoor ek. Here Jesus, dankie vanmorgen vir u woord. En Here, ek gaan nou dood en stilte gee in die kerkgebou. Vir iemand wat 'n kringetjie om homself wil trek, wat vanmorgen wil sê, Here, ek gaan nie uit hierdie kerkgebou uit nie, ek wil vanmorgen die saak met u uitmaak, ek wil my gewete na u toe bring. Here, my gewete is bevlek. My gewete is vol vlekke, Here. Tot vanmorgen toe, Here, dit was 'n stryd wat het in my hart teweeg gebring het. Maar vanmorgen hoor ek dat die bloed van Jesus kan dit reinig. Die bloed van Jesus wil dit reinig. En ek kom vra vanmorgen, Here, hier waar ek sit, kom reinig my gewete. Ek soek 'n skoon gewete, ek soek 'n rein gewete, ek soek 'n sensitiewe gewete, ek soek 'n gewete wat gevoel het, want God het daai gewete in my geplaas. Vriende, jy weet wat om vir die Here te sê. Ek is so bang om jou hier weg te stuur en die roofvoël kom pik hier die saad om net daar waar jy sit, sê, Here, ek het so gewete gehad. Ek onthou dit. Ek het soveel dinge toegelaat in my lewe, maar ek kom vra vanmorgen, Here, geef my 'n skoon gewete. Kom reinig my gewete, dat het skoon en rein kan wees. Sal jy? Vra dit vir hom, daar waar jy sit. Here, elke keer as ek daai lied sing, of ek hoor om kosbaar is, die bloed eens gevloei, eens gestort, dan sien ek in my gees is ook hoe hierdie stroom bloed van Sagaria 13 vloei. Ek het al soveel verhale gelees, Here, van in Indië, hoe hulle by daar die rivier kom, dan sien jy, mense sê hulle sien hoe mense sekere dinge prewel, ag, as ek net kan skoon kom, as hierdie stroom my net kan skoon was, en
Terwyl by daai stroom staan, dan kom die lyke daar verby van mense wat hulle kindertjies geoffer het vir daardie God. Hoe kan daai stroom skoon was? Daar is onreinheid in daardie stroom, hy kan nie skoon was nie. Vanmôre het ons 'n skoon stroom. 'N stroom van lewe wat vloei uit Jesus se. Dankie dat die bloed van Jesus skoon was. Selfs 'n gewete wat bevlek is, toegeskroei is, gebrandmerk is, kan die bloed van Jesus skoon was. Here, my verstand is te klein om dit te verstaan uit 'n pleis. Ek glo dit, want ek sien dit in die woord. Ek sien dit. Dit gebeur. Dawid is 'n geval. Daar is soveel ander voorbeelde in die woord. Dankie dat u dit kan doen en ook vanmôre gedoen het. Soon wat hier gesit het, wat sê, Here, dankie vanmôre vir 'n oplossing vir my gewete. U is die naprediker daarvan. Ek bid dit in Jesus se wonderlike naam alleen. Amen. Het jy vir die Here gevra? Allei, jy kom maar vorentoe kom, ons gaan nog 'n lied sing. Het jy vir die Here gevra? Glo jy dit? Dat die bloed van Jesus jou gewete skoon gewas het. As ek nie vanmôre dit geglo het, vriend, sou ek nie hier gestaan het nie. Die mens se grootste probleem is sy gewete. Ag, as ek maar net kan slaap. As ek maar net dit kan vergeet. Al hoe mense kan vergeet as wanneer jy by deur Jesus was. Hier lê baie